Goeiemôre. Ons party mense wat sê ons moet in ons geloof nie so baie emosies hê nie, nie so baie emosies wys nie. En dan wil hulle hê ons moet eerder beheerst en gewyd en ernstig en amper stroef wees as gelowiges voor die Here. Maar weet jy in Psalm 57 leer ons by Dawid iets anders. Hier skryf Dawid vers 8 tot 11. Hy sê ek voel weer veilig o God. Ek voel weer veilig. Ek wil 'n lied sing, ja, ek wil sing. Ek wil vroeg opstaan, met harp en lier wil ek die rooi dag wakker maak. Onder die volke wil ek u loof, Here, onder die nasies u lof besing, want u liefde reik tot in die hemel, u trou tot in die wolke. Jy sien, hier is niks beheerst en ernstig en gewyd nie. Inteendeel, Dawid kan nie wag vir die dag om te breek nie. Hy sê, ek het 'n lied wat ek wil sing en die hele wêreld moet dit hoor en ek wil die rooi dag wakker maak, want die Here het my gered. Dit was amper. In die opskrif van die psalm staan daar dat hy die gedig geskryf het na aanleiding daarvan dat hy vir Saul in die grot weggekruip het, vir hom gevlug het en weggekruip het in die grot. Ons lees af van 1 Samuel 24. Dawid vlug vir sy lewe, hy skuil agter in 'n grot en dan op 'n manier kom Saul by dieselfde grot in. En dan kry Dawid 'n kans om Saul daar in die donker grot dood te maak, maar hy doen dit nie. Hy sny net 'n stukkie van sy mantel af en as Saul weer uitgaan, dan gaan Dawid 'n ent agter hom ook uit die grot uit en hy praat met Saul. En uiteindelik veroorsaak dit dat Saul hom vir 'n ruk lank los. So het die Here vir Dawid gered. Dit was amper, sê Dawid. En nou skryf Dawid in vers 5, ek is hier tussen leeus, tussen mense wat my wil verskeur. Hulle tande is spiese en pyle, hulle tonge is skerp swaarde. Miskien ken jy dit ook, dat jy voel of jy tussen leeus is. Mense wat soos leeus optree, nee, mense met geweldige skerp tonge, met skerp tande, mense wat jy wil verskeur, wat jy wil verslind. Soos Jakobus skryf oor die tong, wat rustelose kwaad is vol dodelike gif, nee, klein vlammetjie wat die hele bos aan die brand steek en verwoes. Miskien ken jy dit ook. Dawid leer ons om op die Here te vertrou. Om te vertrou dat die Here se liefde en sy trou bo alles is. Vers 6 en 12 sê hy, toon u grootheid, o God, hoog bo die hemel. U mag hoog bo die aarde. Die mag van die Here is daar vir my en jou, hy red en bewaar. Weet jy, die Here verwoes nie vir jou en my nie, hy red ons. Nou is dit so mooi, in die opskrif van die psalm staan daar, moet dit nie verwoes nie, dis die melodie, dis die wysie. Nou die geleerde sê, dit was 'n bekende lied in Israel en 'n bekende spreekwoord in daardie tyd, moet dit nie verwoes nie, dit wys op 'n wingerd wat sy eerste oes lewer en dan sê dit nie 'n goeie oes nie, en dan kom die pleidooi, asseblief, nee, gee nog kans, moet dit nie verwoes nie, dit sal beter word. Weet jy, die Here verwoes my en jou nie. En in die Here Christus red hy, hy bewaar, hy maak nuut. Ja, hy veroorsaak dat ook ek en jy, te midde van al die swaar kry, te midde van vyande wat ons wil verwoes, hierdie heerlike lied van die liefde en trou van die Here kan sing. En ook ek en jy wil vroeg opstaan en die rooi dag wakker maak, sodat ons lied voor die hele wêreld kan klink. Hemelse Vader, dankie vir hierdie heerlike lied van u trou en u liefde, wat ons ook kan sing. Ook ons wil vroeg opstaan en die rooi dag wakker maak. Amen. Mag dit vir jou 'n heerlike dag wees.